Jy weet, ou Stoffel, is werklik 'n genade dat die ou hier kom laat. Want die taal wat hy hier aanleer is so mooi. Dit is ten minste interessant. En daarbey is ons ou taaltjie tog so maklik om te leer. Sonder ellelange lyste op reëls om te verteer. Engels kan 'n man nog takel, maar Grieks is 'n debakel. Russies, Portugees en Frans, vir Spaans sien ek die minste kans. As hy Deens of Armeens of Chinees moes leer lees, na Walliese of Galliese gefluister moes luister, dan het hy waarskynlik al lank al gevlug, hoogsvrees bevange na Venus toe terug. Engels kan 'n man nog takel, maar Grieks is 'n debakel. Russies, Portugees en Frans, vir Spaans sien ek die minste kans. En alles anders klink na Spaans.